Behou 'n koninkryksperspektief. Behou 'n koninkryksperspektief. Ek en jy moet terwyl hierdie krisisse oor ons pad kom, moet ek en jy, okay, so luister. Die vorige punt het gesê, as 'n krisis oor jou lewe kom, nê, dan onthou jy, ek is nie in hierdie lewe vir hierdie lewe nie. Ek is in hierdie lewe vir meer as hierdie lewe. Daar's groter dinge wat vir my wag. Ek sien uit om by die Here te wees. Wil net kyk, is jy seker jy het die ewige lewe vanoggend? Okay, is 'n paar wat seker is? 'N Paar, ons kan werk daarmee. Okay. Matteus 6:33. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy ook al hierdie ander dinge vir jou gee. Nou al hierdie ander dinge is kos en klere. Nou natuurlik, wanneer ons die Onse Vader bid, dan bid ons nie vir Ferraris en vir grand huise nie. Ons bid vir ons daaglikse behoeftes. Ons bid vir brood, vir kos en vir klere. En dit mag ons bid. Enigiets meer as dit is 'n vergunning. En daarvoor sê ons dankie. En ouens, kyk 'n bietjie om jou. Kyk 'n bietjie om jou. Hierdie mense wat jy om jou sien, is van die mees bevoorregste mense in die wêreld. Wie kan amen sê daar? Julle is van okay, is 'n paar van julle wat dalk regtig swaar kry. Maar hoorie nê, as jy nou jou hoofsbrood moet afgradeer na 'n pick and pay brood toe, dan kry jy nie swaar nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Nou okay, terwyl ons in hierdie lewe is, moet ek en jy die vraag vra, waar gaan dit eintlik vir my? Waar gaan dit eintlik vir my? Waar gaan my ingestel eintlik? Wat dit wat ek nou voor ingestel is, waar gaan dit my uitbring? Nou gaan ek 'n speletjie met julle speel. Is julle reg vir 'n speletjie? Ek gaan iets wys dan moet julle vir my sê wat dit is en wat die doel is. Is julle reg? Is julle reg daarvoor? Julle moet nou sê, dis nie moeilik nie. Wat is dit? Wat doen 'n mens daarmee? Ek het nou doelbewus julle laat sê wat dit is, want wat is die Afrikaans vir 'n toaster? Rooster, dis hy, dankie. Jo, ek het nogal gewonder. Okay, so jy toast jou brood daarmee, jy rooster jou brood daarmee, dan jy 'n roosterbroodjie. Okay, wat's dit was so 'n ding, 'n glas ding met water in wat kook. Dis 'n ketel. Wat doen jy daarmee? Jy maak koffie. Okay, en dit? Nou, wie weet nie wat dit is nie, ek wil net sien. Wie het nog nooit so ding gesien nie? Wil net sien, jong mense, enige ene kans wat. Okay, dis 'n grasnyder, wat doen jy daarmee? Okay, so stem julle saam, dat as ek weet waarvoor 'n ding gemaak is, dan gaan ek hom reg kan gebruik. En dan gaan ek optimale benutting daarvan kry. En ek dink, baie van ons is besig om 'n lewe te leef, wat ons nie verstaan, my lewe is nie gemaak vir wat ek het nou gebruik nie. As ek hierdie lewe instel om te kyk hoe baie kan ek bymekaar maak of is vir enigiets anders as God se koninkryk ingestel, dan is ek besig om my lewe te gebruik vir iets anders. Ons het in hierdie week 'n yskas gekoop, want ons yskas is nou oud en gedaan. Niks fancy nie. Maar deesdae kan jy nie 'n yskas koop nie sommer sonder 'n water dispenser nie. Wat 'n oulike ding is daai. Nou, kom Cornelie die hele tyd by die huis. Sy paal water in die yskas gegooi. Nie ek het nog nie. So ons het baie koue lug wat daar uitkom. Maar hier's wat hy wil doen. Hy wil coke in die ding gooi. En ek weet nie of dit so goeie idee is nie. In my kop dink ek die pH van die coke is dalk 'n bietjie laag. Is alkalies laag of 'n suur laag? Okay, daar's die wetenskaplikes vandag hier nie, so ek kan enigiets sê. In elk geval, ek is bang dit vreet die seels op. En nou, alhoewel dit lyk soos 'n goeie idee, wie van julle dink dit kan 'n goeie idee wees? Gooi coke in, gooi ouras in, dat jy, ja, kornuise aan te sê op. Nou, dit kan klink soos 'n goeie idee, moet ek weet, daar kan langtermyn skade wees wat ek aan die meganisme veroorsaak, sonder dit my bedoeling was. En net so, as my lewe nie ingerig is om vir die koninkryk van God te leef nie, is daar dalk onbedoelde skade wat ek in my lewe en in die verhoudings om my veroorsaak, omdat ek dit bedoel of omdat ek aspris is nie, maar omdat ek nie my lewe leef waarvoor die Here dit gemaak het nie. En Voltaire het gesê, ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, hy's 'n Franse filosoof in die 1600s gewees. Ek dink nie hy sal hom beskryf as 'n Christen nie, hoor net dat jy die verwagting het. En hy het gesê, I don't know where I am going, but I'm on my way. Nou, toe dink ek nou nogal, dit is baie goed gestel, maar dit moet nie wees hoe ek en jy lewe nie. Ek en jy moet dalk meer in die voege van I'm not sure on the road I'm on, but I know where I'm going. Met ander woorde, ek gaan dalk hierdie tydelike pad ek kan skryf wat vir my op paaie gaan sit wat ek nie bedoel het nie. Maar ek vertrou die Here dat hierdie pad, en weet julle, ek so trots op my vrou, sy was in die week wat sy in 'n situasie was waar sy nie geweet het sy gaan wees nie. En toe loop sy 'n vrou raak
wat siek is. Ek weet nie wat die vrou se situasie is nie. En sy het 'n bietjie met die vrou gepraat en toe doen sy 'n gebed vir die vrou. Toe doen sy vir die gebed vir die vrou. Nou, dit was 'n Vrydag gewees. Nou Vrydag gaan ek en my vrou waterfront toe, ons gaan drink koffie. Maar sy het 'n detour gekry. Sy het 'n tydelike padteken gekry wat sy iets anders moes gaan doen het, wat sy nie gewoonlik doen nie. En sy het by hierdie vrou beland vir wie sy kon bid. En hier's die ding, as ek en jy 'n koninkryk perspektief het waarmee ons lewe, dan kry tydelike padtekens my aandag om te sê, goed Here, dis wat ek gedink het ek gaan doen, maar u het 'n ander plan gehad, u is besig om my te herposisioneer waar u my wil hê, sodat ek mense kan bereik wat ek andersins nie sou bereik nie. Ouens, ek en jy mag nie kla oor die tydelike padtekens nie, want die oomblik as ons kla, het ons nie 'n koninkryksperspektief nie. Sê asseblief amen daar. So wees wakker daarvoor. Dit veroorsaak ongerief partykeer. Dit sit jou op 'n plek waar jy nie wil wees nie. Veroorsaak partykeer 'n bietjie angs. Maar dis die oomblik wat jy sê, "Goed Here, U het my aandag. Wat nou? Wat wil jy moet ek doen terwyl ek op hierdie pad is?" Matteus 6 vers 10. Leer Jesus ons om hierdie woorde te bid. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook in die aarde geskied net soos in die hemel. Wie van julle bid dit van tyd tot tyd? OK? Want jy moet ons nie verras wees as dit gebeur nie. Dis not so ons bid, Here, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Maar laat dit lyk soos wat ek wil hê dit moet lyk. Kom maar, niemand bid dit so nie, nê? Maar tog hoop jy dit. Maar ek en jy moet eintlik in die begin van die dag ons agenda skrap en sê, Here, wat? Wat wil U hê moet ek doen? Waar moet ek gaan? Matteus 6 vers 33. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy ook al hierdie ander dinge gee. Dit moet my en jou ingesteldheid wees. Ek moet my instel om in God my lewe in God se koninkryk te belê. Matteus 6 vers 20. Maak vir julle skatte waar by mekaar in die hemel.